Goeiemiddag julle. Ons groet mekaar weer vandag. Ek is besig met 'n lekker koppie moerkoffie. Tweede keer wat ek hierdie opname maak vandag, die vorige keer agtergekom nadat ek die opname gemaak het dat die klank nie na wense is nie en ek neem dit weer oor op. En ek is dankbaar want daar's van die goeie wat ek met die vorige opname uitgelos het. Hierdie ding is vir my so na my hart dat ek wil dit reg hê. Ek wil hê mense moet verstaan wat ek vir hulle wil sê. En soos wat die thumbnail op YouTube wys, dit gaan oor die naam van God. En of dit belangrik is om sy naam te ken en om sy naam te gebruik. Hierdie pad het vir my begin tot een keer gekom het en hierdie pad begin wandel het ek baie vrae gehad. En ek is maar nuuskierig wanneer ek kom veral by die komplekse dinge. En die eerste ding, ek het al hierdie opinies gehoor van die Here is die naam en praat van God en dan is hier weer hierdie groep wat praat van Yahweh en omdat my pa 'n teoloog was in sy lewe en hy heeltyd in die teologie ingedelf het en in die Bybel ingedelf het ek kort hierdie opinies gehoor relevant tot die name en goed en so toe ek uiteindelik op die punt kom waar ek een keer en met die Vader praat en sê Vader, lei my. Het ek voluits daarop ingeklim en begin swat en die twee vrae wat by my gespook het, was wat is die naam van God en wat is die betekenis van Openbaring? Ek kon net nie aanvaar dat ons 'n God dien wie se naam net 'n titel is en dat daar nie 'n naam is wat ek van weet nie. En ek moet eerlik wees, op daai stadium kon ek nog nie aanvaar dat die naam heel moontlik Yahweh is of Yahuwah of ander name waaraan ek blootgestel is intussen. En so het ek van die eerste oomblik af wat ek hierdie pad begin wandel het ek begin om die Bybel te analiseer, in diepte in die tekste probeer ingaan op 'n leuke manier en probeer verstaan wat die teks vir my sê. En van die heel eerste vers af van die Bybel word ek gekonfronteer met die titel Elohim, of die Here in die Afrikaanse Bybel. En so het ek begin soek en gesê, maar sekerlik is daar ander antwoorde, en ek en my pa was daai tyd, was op sy sterfbed, 'n lang sterfbed gehad, en ek het die voorreg gehad om met hom brood te breek, en hy het die voorreg gehad om te sien, sy seun het tot inkeer gekom, en ons het hierdie gesprekke gehad, oor al hierdie dinge, en hy het baie dinge vir my vertel met mense met wie hy te doen gehad het en die opinies van hierdie mense wat hulle anker het in afgedwaalde teologie. Maar hierdie soeke na die naam het ek van die begin af gesien, dit gaan iets groots wees. Maar ook om die Bybel te verstaan. Ek het hierdie verskillende Afrikaanse vertalings gehad en die Afrikaanse vertalings het nie heeltemal vir my sin gemaak nie, want die een sê sis en die ander een sê so, en om 'n voorbeeld te gee, die 33 Afrikaanse vertaling, wanneer jy in Openbaring lees, Openbaring 2 en 3, waar dit gaan oor die 7 gemeentes, dan sê die 33 vertaling sê aan die leraar van die gemeente, en dan die 53 vertaling sê aan die engel. Nou wat een is dit nou werklik? So sulke tipe vrae wat my gekonfronteer het, en toe dit kom by die naam, het ek begin soek. En as jy nou vir jouself half van jou wysie af wil trek, dan moet jy begin Google search, want dan raak jy eers die mekaar. Want dis die een naam op die ander een, maar die dominante naam wat uitkom heeltyd is Yahweh, Yahweh, Yahweh. En van die begin af het ek nie aanklank gevind by die naam Yahweh nie. So het ek maar aanhou soek. En 'n les wat ek baie vinnig geleer het is dat dit vat commitment, dit vat volharding om by antwoorde uit te kom, veral wanneer ek met die sake van God uit te waai het, en veral wanneer jy werk met 'n geskiedenis, wat vanaf die eerste Bybelboek geskryf is oor die 4000 jaar is, en om sin te maak daaruit, en vanaf die laaste boek geskryf is tot en met ons tyd is meer as 2000 jaar, mense, dit is 'n crazy verloop van tyd, en so het ek geleer, as jong man, toe ek vir die staat gewerk het, die gevolge van kettingboodskappe, so dit het ek ook nog in my agterkop gehad. En so het ek begin bid en gesê, Vader, openbaar asseblief vir my.
En deur hierdie tyd, het my 'n lang ruk gevat om by 'n punt te kom waar ek enigiets begin leer, kan ek mooi onthou. Ek moes die dag Pretoria toe gaan na 'n besigheidsvernootse perseel toe waar ons 'n besigheidsvergadering gehad het. En ek het daai oggend het ek op my knieë gegaan en gebid en gesê, Vader, ek kan nie aanvaar dat U nie 'n naam het nie. Ek kan nie aanvaar dat my God die enigste naam is tussen al hierdie gode op aarde wat nie 'n naam het waarby ek hom kan ken nie. En ek bid dat die Vader dit aan my openbaar. Maar ek bid in dieselfde gebed kan ek onthou, Vader, en as dit U wil is, openbaar aan my die betekenis van openbaring. Dit het by my gespook. En hierdie spesifieke dag was ek in Pretoria by die vergadering gewees en ons het uitgekom na die vergadering. En op pad huis toe het ek by die vlooimark verbygery. En by die vlooimark het ek ingegaan om, ek het daai tyd vir my 'n ander bakkie gekoop en ek wou 'n beskerming vir die bonnet hê. En ek het daai gaan kry want ek ken die vlooimark baie goed. Ek was al baie daar. En toe ek uitstap is dit asof iets vir my sê gaan hier in. En ek gaan by die heel laaste plek, 'n plek waar ek nooit ingegaan het nie, want ek was al hoeveel keer daar. Ek weet hoe lyk dit en ek weet wat is daar. En ek dink toe, okay, kom ons stap nou maar. En ek stap daar in en ek loop en ek en hierdie vriend van my loop in gesels. En onverwags loop ek by 'n stalletjie verby wat 'n klomp boeke het. Tussen al hierdie leerklere en al hierdie dinge wat jy kry jy hierdie stalletjie met die boeke. En jou wrintie waar daar lê 2 boeke langs mekaar. Die een se titel is Wat is die naam van jou God in Afrikaans? En die ander een se titel is Die 2 sleutels tot openbaring. En dit het my in my spore laat vaslaan. Hoe is dit moontlik dat daai oggend het ek gebid oor hierdie 2 goede? En hier lê die 2 boeke, tussen al hierdie boeke lê hulle langs mekaar en hulle konfronteer my. En ek staan stil en ek kyk na hierdie boeke en die skrywer sit agter die toonbank en hy vra of hy met my daaroor kan praat. En ek sê, ja, asseblief, praat met my. En hy vra my 'n vraag. Wat is die naam van jou God? Op daai oomblik is op my agtervoete en ek weet nie wat om te sê nie, in verboureerdheid sê ek, Jahwe. En hy vra vir my, kan ek dit met jou bespreek? Ek sê, ja, gewis, bespreek dit met my. En hy vertel toe vir my dat hy op hierdie selfde pad was en gesoek het en hy vind toe hierdie Bybel, The Sacred Name Restored Bible. Hy sê hierdie ou het op hom gelê om hierdie Bybel te kry en uiteindelik het hy die Bybel gevat en in hierdie Bybel het hy die naam van God gevind. Sjoe, ek voel toe, weet jy wat, ek is gedryf hiernatoe, hierdie moet die waarheid wees en hy haal toe die Bybel uit en hy maak hom oop en voor in hierdie Bybel is 4 Hebreëse letters wat ek teen daai tyd geken het as wat die verteenwoordiging is van die naam van God, wat 4 konsonante in Hebreëus is, waarvan niemand dit kan uitspreek nie, want niemand weet wat die klinkers is nie. En in hierdie Bybel wys hy toe vir my, en hierdie Bybel sê toe dat die naam van die Vader is Jahva. Ek gryp dit toe aan en ek aanvaar, yes, hierdie is definitief wat die naam is, en ek koop die Bybel en ek koop hierdie boek, wat is die naam van jou God, en ek koop die boek van die 2 sleutels tot openbaring, en die ou nooi my nogal na sy kerk toe, waar ek toe, dit was, as ek reg onthou, was die Vrydag wat ek al was, en die Sondag toe gaan ek na sy kerk toe, en ek is baie spyt ek het gegaan, en ek sal nooit weer terugkeer soen toe nie, want my gees het heeltyd gebots met hierdie ou. Maar, neither here nor there, ek is baie keer oordeel ek myself, omdat ek so vinnig besluit neem oor mense, en ek gaan huis toe en ek begin swat hierdie boeke. My pa wat nog geleef het, ek vat die boek van, en die Bybel na hom toe, en toe ek vir my pa sê, die naam is Jahva, toe kon ek sien, my pa is nie baie beïndruk met my nie. Maar ek en hy het vroeg in hierdie ding al 'n ooreenkoms gehad, dat hy gaan my nie beïnvloed nie, ek moet my eie pad stap, ek moet my eie dinge uitsorteer en leer. Hy sal net vir my leiding gee, en so het ek begin soek, en is hartseer om te sê, voordat ek by die antwoord uitgekom het, is my pa toe oorlede. En so terwyl ek deur hierdie boek swat van die 2 sleutels tot openbaring, toe begin hierdie skrywer absoluut met my gees bots. Die manier hoe hy dit oordra, hoe hy sekere assumpsies maak en bepalings maak wat nie skriftuurlik is nie, oor die boek Openbaring, en dan basies in nie veel minder woorde as dit, vir jou sê, as jy dit nie sien soos hy dit sien, of met hom saamstem, is jy die idioot, want hy is immers die professor,
En hy maak seker, jy weet, hy's 'n professor en dit is nie 'n negatiewe wat dit is wat hy doen. So sit ek en dis nou al toe maande, as ek reg onthou 2-3 maande al in wat ek tot God bid as Jaffa, want dit is die Bybel wat ek gekry het after all nadat ek gelei is soontoe en ek bid tot hom as Jaffa en ek sal nooit vergeet nie, hierdie Sabbatoggend gaan ek in my kantoor en ek het hierdie gewoonte waar ek my oggendgebed doen en dan die eerste ding wat ek doen is ek maak die YouTube kanaal oop en dan is daar 'n kanaal wat ek altyd kyk, Messianic World Update, omdat eskatologie belangrigting is van my, dan kyk ek daar wat word voorspel op, waar staan ons op die barometer van die eindtyd profesie wat Monty Judah oor kommentaar lewer. En alvorens ek dit doen, gaan ek en ek is op my knie en ek bid en ek sê vir die Vader en ek sê hierdie volgende woorde. En ek kan nie glo dat ek hierdie woorde gesê het nie, maar ek het dit gesê. Ek sê, Vader, ek bid tot U as Jaffa. Maar ek moet eerlik met U wees dat die naam Jaffa klink vir my soos 'n Stargate TV-series karakter se naam. Indien dit U naam is, wys my. En indien dit U naam is, sal ek gewoond raak daaraan, maar dit sit nie lekker met my nie. As dit nie U naam is nie, openbaar U naam aan my asseblief, sodat ek reg kan wandel wanneer dit kom by dit. Dis mense en ek sê amen en ek staan daar op en ek gaan sit in my stoel en ek maak hierdie YouTube oop, ek maak Messianic World Update oop en toe ek hom oopmaak kom hierdie klein videoetjies langs die kant op en die heel eerste een bo sy naam is And the Gentiles shall know my name. Dit was 'n ongelooflike skok. Weer 'n keer. Op 'n kritiese oomblik in my lewe kom die Vader en hy gee vir my iets en ek maak daai oop as toe 'n reeks van 5 afleweringe waarin hierdie Hebreëse akademikus verduidelik hoe hy op die dag van 9/11 het hy gesit en hy het hierdie woord gelees en hier word hy gekonfronteer. Ons praat van 'n ou wat 'n Hebreër is. Hy praat Hebreëus, skryf Hebreëus, hy gee klas in Hebreëus. Hy het sy doktoraal ook later gekry in dit. En hy word gekonfronteer met die naam van die Vader, daai Hebreëse naam met die klinkers. En hy getuig verder hoe hy weet dat die Vader sê, wanneer ek iets aan jou openbaar, sal ek dit bevestig. En hy lees verder weer 'n keer nog steeds in Esegiel, hy het daai in Esegiel gekry, verder in Esegiel kry hy, en daar kry hy weer die naam met die klinkers. En hy vertel toe die verhaal van hoe hy verder gaan soek het. En waar ek aanklank gevind het met die man, is hoe hy die getuies, die dokumente, alles vir jou gee, sodat jy dit kan sien. En ek gaan doen navorsing, en ek kry al hierdie dokumente, ek kry alles wat hy daar sê, en dit is inderdaad presies soos hy dit sê. En waar hy dit duidelik maak, dat hy op die einde van die dag, het hulle in hulle soeke, hy in die Hebreëse Universiteit van Jerusalem, in hulle soeke het hulle nog 'n klomp manuskripte gekry, wat die wêreld nie van geweet het nie. En hoe hulle selfs in die Vatikaanse kluis dokumente ontdek het, waar die Vader se naam geskryf staan in die Hebreëus met die klinkers. Die klinkers in die Hebreëus staan bekend as die Nikud. En wanneer jy dit dan gaan tel, dit wat hulle bymekaar gekry het, dan vind jy dat die Vader se naam ten volle geskryf is, die konsonante met die klinkers in die Ou Testament, 6827 keer in die Bybel. So as dit in die 5 manuskripte op dieselfde plek gevind word, dan tel dit as 1, en hulle kry sy naam toe 6827 keer. En ek begin toe soek, en ek kry presies dieselfde goed. En baie van hierdie dokumente kan jy van die internet aflaai, dis in die Britse Museum, en dit is die Leningrad Codex, en is die Cairo Codex, en ek sal nou 'n prentjies daarvan opsit, en jy kry dit inderdaad so. So het ek deur die tyd, nadat ek hierdie ontdekking gemaak het, baie argumente gekry teen hierdie sogenaamde Masoretiese teks, want dis die Masorete wat hierdie teks geskryf het met die Nikud in, met die klinkers in. En die argument agter die, kom ons sê maar die devalidation van die Masoretiese teks is, dis net 700 jaar uit. Jo, vir my is dit al klare mylpaal
om dokumente te hê wat 700 jaar oud is, wat die klinkers in het. En tot en met nie te lang terug nie, was die argument gewees dat die oudste manuskripte wat bestaan relevant tot die Bybel en veral die Ou Testament is die Griekse Bybel, die Greek Septuagint. En dat die Masoretiese teks nie so akkuraat is as wat mense dink nie. En niemand kon daar teen kapsie aanteken nie, want op daardie stadium was die Masoretiese teks 700 jaar oud en die Griekse Bybel was 1200 jaar oud. En in 1947 het 'n skaapwagtertjie geloop en hy het 'n klip in 'n grot ingegooi en hy het flesse gehoor breek en teen 1948 toe het hulle die manuskripte ontdek wat bekend staan as die Dead Sea Scrolls, wat toe gevind word oor die 2000 jaar oud is. En toe hulle die Masoretiese teks vat, wat blykbaar nie so akkuraat is nie, en hulle sit dit langs die Dead Sea Scrolls neer, toe vind hulle uit maar die Masoretiese teks is inderdaad akkuraat. En dat al wat miskien verskil hier en daar in die teks is, waar die een sou sê, and he went to Jerusalem, sou die ander een sê, and he went unto Jerusalem. So dit is daai tipe terme, maar dat die skrif presies sê, in die Masoretiese teks, wat die Dead Sea Scrolls sê. En dan saam met dit, die voordeel wat daar is, die Masorete het gesien dat daar hierdie verandering is in spraak en taalgebruik, en dat die uitspreek van die Hebreëus verlore gaan, en hulle het toe gekyk na 'n klinkerstelsel om in te bring, sodat mense kan lees en sien, hoe spreek jy die woorde uit? Want die Hebreëus het nie klinkers nie. Die oorspronklike taal van Paleo-Hebreëus af na die moderne Hebreëus wat uit Babylon uitkom met die sinagogestelsel, daai is konsonante, daar is nie klinkers nie, en hulle het hierdie stelsel ingebring wat bekend staan as Nikud. En dit gee dit vir jou, en hier gaan die Nikud, en die Nikud sê vir jou, hoe spreek jy die Hebreëse woorde uit, 700 jaar terug al. So het ek hierdie studies gedoen, en al hierdie dokumente gevat en langs mekaar gesit, en ek kon weliswaar verifieer, dat dit wat Nehemia oor getuig, inderdaad so is binne in die dokumente. Ek het intussen tyd, vandat ek hierdie pad begin wandel het ek geleer hoe om Hebreëus te lees, en van die seëninge uit te spreek, en 'n bietjie Hebreëus te praat ook. En so het ek met die Hebreëus, kon ek toe verifieer en sê, hierdie is inderdaad wat hierdie dokumente sê. So wat ek gaan doen vandag is, ek gaan verder gaan, en ek gaan verduidelik, hoe daar uitgekom is by die naam van die Vader, hoe dit verlore gegaan het, en wat die naam eintlik is. So kom ons begin by 'n belangrike gedeelte. Ek wil dit vir julle aandui. In 'n vorige video het ek dit behandel dat die naam van God, die woord naam, wat ons ken as naam of name in Engels, in Hebreëus is Shem. En soos ek verduidelik het in die vorige opname, is die Shem is baie meer as die naam, die titel waarby mense jou ken, Janie Poggenpoel of Sarkie Baartman of wat ook al. Jou Shem is alles wat jy is. Dit gaan oor jou positiewe, jou negatiewe, jou likes, jou dislikes, jou reputasie, jou roem, alles wat jou behels word saamgevoeg deur die betekenis van die woord Shem. En met God is dit presies dieselfde. Wanneer daar gepraat word van die naam van God, beteken dit alles wat God behels. So as God sê, jy moet my ken by my naam, beteken dit nie net dat jy sy naam moet ken nie, maar jy moet sy karakter ken. Weet waarvan hou hy nie, wat wil hy hê van jou, wat verwag hy van jou, wat is jou verhoudingsvereistes van hom af, alles van dit word saamgevat wanneer daar gepraat word met sy naam. Dan is die vraag, is dit belangrik om die naam van God te ken? Hoe voel God daaroor? Nou, vandag gaan ek uit my dokumente uitlees, is 'n bietjie teksverse om te lees, en ek gaan baie met my rekenaar werk, want daar's baie prentjies soos hierdie Shem wat ek vir julle hier aandui dat julle kan sien waarvan ek praat. So kom ons lees, dan die teksvers, waar die Vader sê, wat is vir hom belangrik wanneer dit kom by sy naam?
En ons begin met Jeremia 12 vers 16. En ek wil hê julle moet let op 'n ding, waar die Vader se naam geskryf staan in die Bybel, die Hebreëse 4 letters wat bekend staan as Yud, Hei, Waw, EHVH, ek gaan nou by dit kom, sal jy in hierdie Afrikaanse Bybel sal jy die woord die Here kry, maar in die Bybel is dit ook skuins geskryf en dit staan uit om aan te dui dat daar iets anders daar hoort, wat die naam is van die Vader, die titel die Here is ingevoeg daar. So kom ek lees presies hierdie teksverse, hoe voel die Vader oor sy naam? Hy sê in Jeremia 12 vers 16, en as hulle ywerig die weë van my volk leer om te sweer by my naam, so waar as die Here leef, dis die sweer wat jy moet sê, so waar as, soos hulle my volk geleer het om te sweer by Baal, dan sal hulle onder my volk gebou word. So die Vader sê, wanneer die mense leer om te sweer by sy naam, soos wat hulle sy volk geleer het om by Baal te sweer, wanneer hulle leer om by die Vader se naam te sweer, sal hulle onder sy volk, sy uitverkore volk, daar is 'n mooi Hebreëse woord wat hy gebruik, Ami, wat 'n aanduiding is van sy volk, sy mense, sal jy gebou word onder dit. Soos 'n vereiste vorm om onder sy volk te kom. Jesaja 52 vers 6, daarom sal my volk my naam leer ken. Hier kan jy sien die applikasie van die volle betekenis van naam, dat dit nie net die titel is nie, maar die karakter van God. Hy sê, daarom sal my volk my naam leer ken, daarom sal hulle weet op die dag, dat dit ek is wat spreek, hier is ek. So hy sê, deur dit wat jy ken van hom, sal jy hom identifiseer, dat dit wel hy is wat besig is, en dat hy is. Jeremia 29:12, dan sal julle my naam aanroep, en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister. Psalm 79 vers 6 geskryf deur Asaf, sê Asaf die volgende ding, hy sê, stort u grimmigheid uit oor die heidene wat u nie ken nie, wat beteken hulle is nie in 'n verhouding met die Vader nie, en oor die koninkryke wat u naam nie aanroep nie. Psalm 105 vers 1, loof die Here, die Vader se naam staan eintlik daar, roep sy naam aan, maak onder die volke sy dade bekend. Sefanja 3 vers 9, want dan sal ek aan die volke rein lippe toebring, sodat hulle almal die naam van die Here staan daar, sal aanroep en hom met 'n eenparige skouer sal dien. 1 Konings 18:24, roep julle dan die naam van julle God aan. Hierdie is die profeet wat staan in 'n debat teenoor hierdie Baal profete, dat wie is die magtige God, en hulle het 'n altaar gebou, hy het 'n altaar gebou, hulle altaar het 'n bees op, syne het dit op, hulle sin is droog, syne is vol water gegooi, en hy sê vir hulle, bid tot julle God, en as hy sy vuur afkom en hy steek aan die brand, dan is julle God die baas, maar as my God dit doen, is my God die oppergod, en dis die hele storie, hy sê, roep julle dan die naam van julle God aan, en ek sal die naam van die Here aanroep, en die God wat met vuur antwoord, hy sal God wees, en die hele volk het geantwoord en gesê, die woord is goed. En die uiteinde van die verhaal is, hulle het gebid tot hulle knie deurgestaan is, niks het gebeur nie, en die profeet het gegaan en hy het gebid, en die heilige vuur het afgekom en sy offer opgebrand. Jeremia 23:27, is hulle daarop bedag om my volk my naam te laat vergeet, deur hulle drome wat hulle die een na die ander vertel, soos hulle my vaders my naam vergeet het deur Baal. Hierdie gaan oor die periode met in Kanaan, waar Israel afgedwaal het. Hosea skryf ook daaroor. Jesegiel 36:23, en ek sal my groote naam heilig, wat onder die nasies ontheilig is, wat julle onder hulle ontheilig het, en die nasies sal weet dat ek, en hoor jy die taal gebruik nou, met die verandering wat die Afrikaans inbring, en die nasies sal weet dat ek die Here is, spreek die Here, as ek my in julle voor hulle oë as heilige laat ken. En hierdie is die Ou Testament, oral waar die Vader praat van die naam. So baie mense sê die Ou Testament is nie meer van toepassing nie, so wat sê hulle in die Nuwe Testament? So as twee dele wat ek vir ons gaan lees. Die eerste gedeelte is Handelinge 2 vers 21, hoor wat sê die skrywer. En elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Voor ek verder lees, wil ek gou 'n punt maak. Genesis 1 vers 1.
sê in die begin het die Here die hemel en die aarde geskape, dis nie waar nie. Die Hebreëse teks sê, bara bereshit Elohim. In die begin het Elohim die hemel en die aarde geskape, dis 'n titel. Dis die groot God. Jy kry verskeie plekke waar jy die woord die Here kry in Hebreëus wat Adonai is. Jy kry party plekke waar daarna hom verwys word as El Elyon, of op partyke plekke gewys na Adonai Tsebaot. Al hierdie goed is titels, is nie die naam nie. En wanneer ons die naam van die Vader, waarop ons nou by gaan uitkom, by mekaar tel, soos ek reeds gesê het, 6827 keer. Maar wanneer ons die gebruik van die titels by mekaar tel, en dan tel ons almal saam op, El Shaddai, Elohim, Here Ra, almal van hulle. Dan is hulle almal saam, minder as die helfte die hoeveelheid keer wat die Vader se naam gebruik word in dieselfde Bybel. En elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word, Handelinge 2:21. So kom ons lees, die volgende vraag dink ek wat logies gevra moet word, is wat sê Jesus hieroor? Wat is Jesus se opinie? En ons gaan nog kom by die naam van Jesus ook. Wat is Jesus se opinie? So kom ons lees bietjie Johannes 17 vers 1 tot 26. Johannes 17 vers 1 tot 26 sê as volg. Dit het Jesus gespreek, en hy het sy oë op na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom. Verheerlik die Seun, sodat die Seun u ook kan verheerlik, soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die ewige, waaragtige God, en Jesus Christus wat u gestuur het. Ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. En nou, Vader, verheerlik my by u self met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld was. Hoor hierso. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom, want die woorde wat u my gegee het ek aan hulle gegee en hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het en hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. En alles wat myne is uwe, en wat uwe is myne, en ek is in hulle verheerlik. En ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld. En ek kom na u toe, Heilige Vader, bewaar in u naam die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Hierdie gaan ek op 'n volgende opname doen, hierdie een van ons is Echad, dis die Hebreëse naam Echad. Toe ek saam met hulle in die wêreld was, het ek hulle u naam bewaar. Oor die wat u my gegee het ek gewaak en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die seun van die verderf, sodat die skrif vervul sou word. Hierdie praat hy van Juda van Keriot, Judas Iskariot. Maar nou kom ek na u toe. En ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Ek het hulle u woord gegee, die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. Soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Dat almal een mag wees, net soos u, Vader, in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is.
ek en hulle en U en my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat U my gestuur het, en hulle liefgehad het, net soos U my liefgehad het. Vader, ek wil dat, waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat U my gegee het, omdat U my liefgehad het, voor die grondlegging van die wêreld. Regverdige Vader, al die hele wêreld U nie geken nie, tog het ek U geken, en hulle hier het erken dat U my gestuur het. Hoor hierdie mooi woorde, en ek het U naam aan hulle bekend gemaak, en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee U my liefgehad het, in hulle kan wees, en hulle in my. Mense, daar's 'n harde realiteit. Gaan Google search dit. Die naam Here, die naam Allah, die naam Adonai wat die Israelies gebruik, die Jode gebruik, die naam Baal, almal van hulle beteken meester. Here is nie die Vader se naam nie. Hy hou aan praat, ons lees in die teks dat dit belangrik is om sy naam te ken, om hom aan te spreek by sy naam. Kom ons lees, waar kry ons die naam van die Vader? Waar is die eerste keer wat die Vader sy naam bekend gemaak het aan die mens? Nou, wanneer ons teruggaan in die geskiedenis, sal ons weet dat die Vader het homself geopenbaar aan Abraham. En hy het vir Abraham uitgekies, hy het hom genoem, hy is 'n Ivriet, hy is 'n Hebreër wat staan aan die ander kant, maar die Vader het nooit sy naam aan hulle bekend gemaak nie. Moses is die eerste een waar die Vader gesê het, kom ek maak my naam aan jou bekend. En ons lees van hierdie transaksie, as ek het so kan noem, hierdie ontmoeting op die heilige berg van God, met die brandende bos, ons ken die storie, met Moses, Exodus 3, en ons lees vers 10 tot 16. Gaan dan nou heen, dat ek jou na Farao kan stuur, en lei my volk, die kinders van Israel uit Egipte uit, instruksie van die Vader af. Maar Moses het tot God gespreek, wie is ek? Dat ek na Farao sou gaan, en dat ek die kinders van Israel uit Egipte sou lei. En hy antwoord, ek sal met jou wees, en dit sal vir jou 'n teken wees dat ek jou gestuur het. As jy die volk uit Egipte uitlei, sal julle op die berg, hierdie berg, God dien. Hierop het Moses tot God gespreek, maar as ek by die kinders van Israel kom en aan hulle sê, die God van julle vaders het my na julle gestuur, en hulle vra my, hoe is sy naam? Wat moet ek hulle antwoord? Jy sien 'n oombliekie, pause hierso. Is van kardinale belang om te onthou, dat op hierdie punt waar Moses met die Vader praat, Israel reeds baie gode geken het. Dis hoekom hulle teruggegaan het na die goue kalf toe. Daar's geen twyfel dat hulle moes deelneem aan afgoderry, want dit is deel van die proses van assimilasie. Dat hulle ander gode geken het. Wat 'n een van hierdie gode is aan die woord, is wat Moses vra. En die Vader gee 2 titels, 2 name. Crazy hoe hulle so in mekaar in is. Hy sê, en God sê vir Moses, ek is, sê die Afrikaanse Bybel, I am, sê die Engelse Bybel, maar die Hebreë sê hy, God sê vir Moses, Eje asher Eje. En alhoewel jy dit kan vertaal, ek sal wees, of iets daarvoege, is die eintlike meer akkurate applikasie, ek is. Die interessante ding is, as jy stil staan en jy kyk na die titel ek is, kan dit nie gebind word op ruimte of tyd nie. Dit maak nie saak waar in die heelal jy is nie, dit maak nie saak in watter tydera jy in die heelal is, waar jy ook al is nie, ek is verander nie definisie nie, God is altyd huidig. Hy is altyd verlede, hy is altyd toekoms, hy is altyd alomteenwoordig. Ek is, word gebind tot niks. En ons gaan net nou sien hoe sy volgende naam aansluit by dit wanneer ons kom by die applikasie daarvan. Gaan weer lees en God sê vir Moses, Eje asher Eje, ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is het my na julle gestuur. Toe sê God vir Moses, verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. En nou gaan ek lees wat die Afrikaanse Bybel sê, jy moet hulle meedeel, die Here,
die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Jitsak, die God van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig, en dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. Is nie waar nie. Wanneer jy gaan, en die meer eerlike vertaling sal daar sê waar die Here staan, sal 4 Hebreëse letters daarin sit wat Judai-Wawai, Eia-Via, want in die Hebreëse teks staan daar, toe sê God verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel sê, Judai-Wawai, Eia-Via, die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Jitsak, die God van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig en dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. In die Hebreëse konteks, geslag tot geslag beteken vir ewig, vir altyd. Hierdie, wat vertaal word na gedenknaam, die Hebreëse woord vir haar is so, net soos ek is, as ek dit moet vertaal na Afrikaans toe, dan sê hy, dit is my noem. Wat jy my noem sal vir altyd daar wees. Dit wat hom verteenwoordig, die noem, sal wees van geslag tot geslag. Hy sê, gaan heen en versamel die oudste van Israel en sê vir hulle, Judai-Wawai, die God van julle vaders het aan my verskyn, die God van Abraham, Jitsak en Jakob, en het gesê, ek het terdee ag gegee op julle en op wat julle in Egipte aangedoen is. Nou, hier is 'n belangrike punt om by stil te staan. Hier kom die God van die Bybel, wat homself vir die eerste keer in die mensgeskiedenis voorstel in Exodus, na hierdie hele tydperk wat afgespeel het in Genesis, kom hy en hy gee sy naam as Eia-Via, Judai-Wawai, ons gaan by dit kom. Ongelukkig is Hebreëse taal van net konsonante, ek het dit verduidelik en die klinkers is nodig om te verstaan wat hy sê. En wat hy toegee is wat in die akademiese kringe bekend staan as die tetragrammaton. Die tetragrammaton, jy lees Hebreëus van regs na links, die kleintjie daarbo is Jud, die een langsom is hy, is 'n H, H, die langetjie wat afgaan is 'n V, en die laaste een is 'n H. Judai-Wawai, Eia-Via is die naam wat God vir Moses gee en sê, Isak, en daai naam kry jy dan in die Bybels wat nie Masoreties is nie, die ouer weergawes kry jy dan daai naam net so geskryf 6827 keer reg deur die Hebreëse Bybel. So wanneer ons dan kyk na dit, dan kom ons by die oomblik toe die Masorete besluit het, hulle gaan hierdie Nikkoed-stelsel inbring. En hierso is waar die verhaal inkom, waar Nehemia Esegiel gelees het, en hy lees hierdie tetragrammaton. En hy kry 3 stelletjies Hebreëse letters, wat nie by die ander is nie. Kry hy by dit. En hy skrik hom in 'n toestand en hy soek, want God sê, wanneer ek iets vir jou gee, sal ek dit bevestig, en hy lees en hy lees en hy lees en hy lees, en verder in Esegiel toe kry hy dit weer. Ek gaan nie nou die hele storie vertel van wat gebeur het tydens hierdie ontdekking nie, dis 'n verhaal op sy eie, maar ongelooflik op die oomblikke wat God dit geopenbaar het, en so gaan hulle gaan soek en hulle kry hierdie ander teks. En dit wat hulle kry, is Hebreëse letters, wat klinkers verteenwoordig, wat bekend staan as die Nikkoed. So wat julle sien daar, is onder die Jud, die Y, is daar 'n dubbelkolletjie Sheva. Sheva is E, die lettertjie E. Bo, so jy lees hom van regs, van bo na onder, van regs na links, J, die H, en dan die Golam, bo is O. En dan sê die V, en onder Kamats is 'n A, en dan sê die H. Sjoe, lo and behold, wat kry ons wat hier uitgespel word? Jehovah. Kan jy oorvertel dat die Jehova getuies het iets reg gehad, die naam van God? Wat nie reg is aan die manier wat hulle dit doen nie, daar was nie 'n letter J nie. Dit was 'n J. In die Engels, in die Duits, so dis Jehovah is die Hebreëse uitspraak daarvan. En ons vind dit, kom ek wys vir julle, in die, ek net gou kyk, waar het ek dit gebeere,
Sjoe, dis nie daai ene nie. OK, nietemin. Jy kry dan in hierdie dokument, wat ek hier het, kry jy al hierdie verskillende manuskripte, dis die Aleppo Codex, dis die Leningrad Codex, dis die British Library Document, Cairo Codex, die Damascus Crown, die Sassoon 1053 en die Vatikaan manuskrip, oral kry jy hierdie name van die Vader geskryf met die Nikud. Shwa Ghulam Kamats, sonder twyfel, die naam wat in al die manuskripte is as Jehovah. Ek dink ek het dit op hierdie ander plek gesit. So kom ons lees Openbaring 1 vers 8, want dit gee vir ons 'n verduideliking hierdie Jehovah, hierdie term Jehovah, wat beteken dit? Openbaring 1 vers 8, terwyl hulle al hierdie manuskripte deurgaan en soek, ontdek hulle 'n addisionele manuskrip wat nie deel is van die Ou Testamentiese manuskripte, en as ek reg onthou het hulle hierdie manuskrip in die Vatikaan ontdek, en nie dat die Vatikaan dit as prins weggesteek het, sodat hulle dit in 'n plek gekry, want niemand het geweet wat dit is nie, en toe lees hy, Ani ha-alef ve hataf asher Jehovah. Hierdie dokument staan bekend as die Sloan 273. En daar kry jy, waar die Vader die naam koppel, Jehovah, hy sê ek is die Alpha en die Omega, lees ons in die Afrikaans en Engelse Bybels, maar eintlik wat daar staan, hy is die Alef en die Taf, die eerste en die laaste letter van die Hebreëse alfabet. Maar die Alpha en die Omega bring die boodskap, want dit is die eerste en die laaste letters in die Griekse alfabet. Hy sê ek is Jehovah, sê hierdie dokument. En dan gaan hy verder en hy sê, dit is Ha-Yahweh Yehye. So kom ons lees, wat sê hy in die Afrikaans? Hy sê, ek is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is, wat was, wat kom, die Almagtige. Soveel wat daar vasgehou word. Hy sê, ek is die Alpha en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Sê Jehovah, die Here hoort nie daar nie, want in die tekst staan daar, Jehovah. En dan is die Hebreëse woorde van wat is, wat was, wat sal wees, is Ha-Yahweh Yehye. Dis 'n interessante stelling. Want Ha-Yahweh Yehye beteken hy wat was, hy wat is, hy wat sal wees. En hoe kom dit by Jehovah uit? Baie interessante manier. In die Hebreëse literêre style het jy hierdie gebruik van kontraksie. So as jy nou gaan Google search en jy gaan soek vir die naam vir die Joodse Bybel, wat die Ou Testament is soos ons het ken, sal jy sien hulle noem dit die Tanakh of die Tanach. In realiteit is daar bestaan nie so woord in Hebreëus nie. Daar bestaan nie 'n woord Tanakh of Tanakh nie. Maar wat dit is die eerste 5 boeke van die Bybel staan bekend as die Torah, die wet. Die volgende boeke staan bekend as die Nevi'im, die profetiese boeke. En dan kry jy die Ketuvim, soos Psalms en Spreuke, daai boeke is dan die skrywes. So die Torah, Nevi'im en Ketuvim se kontraksie is Tanakh, is 'n gedeeltetjie van elkeen van die titels Torah, Nevi'im en Ketuvim, maak dan die woord Tanakh. So wanneer jy praat van die Tanakh of die Tanakh, weet almal jy praat van die Torah, die Nevi'im en die Ketuvim wat ons ken as die Ou Testament. In die soortgelyke vorm, wanneer jy dan 'n kontraksie doen van Ha-Yahweh Yehye, spel dit Jehovah. So die betekenis van die naam van God die Vader, Jehovah of Jehovah, hoe jy dit ook al wil uitspreek, is die God wat was, die God wat is, die God wat sal wees. Nou hierdie mag klink na allegorie, dit mag klink na assumpties. Not so much. Jy sien hulle het 'n Arameese dokument ontdek, wat presies dit sê. Wat presies sê, dat dit die betekenis is. Ha-Yahweh Yehye, die God wat was, die God wat is, God wat sal wees, gereflekteer in die naam Jehovah. So wanneer jy kyk, wanneer die Vader sê, ek is,
Dan sluit dit aan by hy wat was, hy wat is, hy wat sal wees. Altyd dieselfde God, oral omteenwoordig, presies dit wat ons ken van ons God. Dan is die volgende vraag wat ons moet vra. Ek het 2 goed wat ek nog wil bespreek. Daar is 2 name wat oor die algemeen gebruik word reg deur die wêreld deur gelowiges. Jahwe en Yahuwah. Wat dan nou van Jahwe? Wat van Yahuwah? Punt nommer 1, om by die waarheid uit te kom, moet ons gaan kyk, waar kom die naam Jahwe vandaan? Want die groter deel van mense wat namecallers, hulle noem dit namecallers, is gebruik die naam Jahwe. So waar kom dit vandaan? En die rekords wat ons het, in die 17-1800s was daar 'n Hebreëse akademikus, met die naam, 'n Duitse akademikus wat gespesialiseer het in die Hebreëse taal en letterkunde en Bybelse Hebreëus, Wilhelm Gesenius. Wilhelm Gesenius, 'n baie geleerde man in die Hebreëus, het woordeboeke uitgebring, wat vandag nog gebruik word in die Hebreëse Universiteit van Jerusalem. En Wilhelm Gesenius het gesê, die naam van God is Jahwe. En hy het dit gebaseer op 'n ding wat hy gekry het van 'n man af met die naam Gilbert Gerhard. Nou, Gilbert Gerhard was 'n Franse aartsbiskop van die Rooms-Katolieke Kerk. Gilbert Gerhard het gesê dat die naam is Jahwe, gebaseer op wat hy gekry het, en hierdie is sy woorde van, ek kan nou nie onthou of jy het 'n priester of 'n rabbi of wat ook al noem, van die Samaritane, van hulle geloof, wat gesê het dat die naam is Jahwe. Maar daar is 'n probleem. Wanneer jy na die Bybel toe gaan en jy gaan lees oor die stories van in die tyd van Antiochus die 4de, Antiochus Epiphanes, dan vind jy dat die Samariane wat in die area bly waar die 10 noordelike stamme was, dat hulle gaan na Antiochus toe en sê, maar hoekom vervolg jy ons? En hy sê vir hulle, maar julle is deel van die Jode, en hulle sê, maar ons is nie. Ons dien nie dieselfde God nie, ons dien die God sonder naam. En dan wanneer jy meer na 'n moderne tydperk toe gaan, en ek was bitter verbaas om te weet dat die Samariaanse of die Samaritaanse geloof vandag nog bestaan, en dan nog steeds, wat jy ook kon noem, priester, pastoor, wat ook al. Maar die studie wat gedoen is hierdie een man wat hierdie prediker, of wat ook al jy is, van die Samaritaanse geloof, Benjamin Tzedakah, genader is en vir hom gesê is, wat is die naam van julle God? En hy sê die volgende, we do not speak the name. Dit sê dan dat dit wat toentertyd, in die tyd van Antiochus van toepassing is vandag nog van toepassing in hierdie geloof, die naam word nie gespreek nie, wat dan die hele claim wat Gilbert Gerhard gemaak het, vals maak. Hy kon dit nie gekry by hulle nie, inteendeel, die taal wat die Samaritane praat, is baie nou verwant aan die Aramees, wat 'n sustergeloof is van Hebreëus. En in Aramees, wanneer daar gepraat word van die naam van God, dan is die woord wat hulle gebruik is Shema. Shema, wat 'n susterswoord is van Hashem, die ortodokse Jode, wanneer hulle praat van die Vader, jy sal hulle nie kry dat hulle die naam sal uitspreek nie, sal sê Hashem, en Hashem beteken die naam. En Shema beteken ook die naam, en dit is hoe hulle dit uitspreek. En lo en behold, 3 jaar nadat Wilhelm Gesenius hierdie woordeboek uitgebring het, waarin hy gesê dat die naam van die Vader is Jahwe, bring hy weer 'n woordeboek uit, en in hierdie woordeboek sê hy wil 'n regstelling maak, die naam van God is nie Jahwe nie. Hy het 'n fout gemaak, dat die naam Jahwe is eintlik die naam van 'n Egiptiese afgod. Yahuwah, ek het nie eens 'n opinie oor dit nie. Hier is die realiteit. Wanneer jy in die antieke manuskripte ingaan, ek praat nie van moderne vertalings wat in Hebreëus vertaal is wat sê Jahwe nie. Want soos julle kan sien op die skerm is daar 'n Hebreëse spelling van Jahwe is Yud, Patach, Hy, Shwa, Wav, Segol, Hey. Bestaan. Selfs vir Yahuwah is daar Yud, Kamat, Hey, Wav, Dagesh, Kamat, Hey.
Hulle bestaan die woorde, want dit is moderne namaaksels. En ek sê dit onomwonde. Want hier is die realiteit. In geen antieke manuskrip, nie Bybels of buite Bybels, kry jy die Hebreëse woord wat uitgespel is Yahweh of Yahuwah of Java for that matter. Nie een keer nie. Nie een enkele keer nie. Dit het begin by Gilbert Gerard, 'n Rooms-Katolieke aartsbiskop van Frankryk, wat gesê die naam is Yahweh. Wilhelm Gesenius het dit gevat vir die waarheid, hy het dit geretrek en gesê, dit is nie die naam nie, maar die mense gaan aan met dit. So wat is my opinie oor dit? My opinie is eintlik baie eenvoudig. Hierdie mense weet dat God 'n naam moet hê. En min mense weet dat die naam al ontdek is en dat die naam eintlik Shwach-Olam Komatse saam met die Judai Bawai en dat dit Jehovah of Jehovah is. En hulle gebruik die naam wat hulle ken, Yahweh. En daarom gaan ek hulle nie kritiseer nie. Hulle werk met dit wat hulle het. En ek hoop dat elkeen wat hierdie naam gebruik en dan uitvind dat die naam is nie Yahweh nie, maar dat dit Jehovah is en dat dit 'n sekere betekenis het, dat hulle dit sal aanneem of nie. Ek het nie 'n opinie nie, ek het nie 'n oordeel nie. Dis 'n saak tussen hulle en die Vader. Ek het my goed navorsing gedoen, ek het dit gekry en dis my opinie. Nou wil ek afsluit met die volgende ding. Tipies Hebreëus, tipies die taal van die Bybel. Wanneer daar 'n legitimate naam is vir iets, dan sal jy kry dat daar name gekoppel word aan dit. En hier is die crazy ding. Kom ons vat die naam Bethlehem. Bethlehem se Hebreëse naam is Bethlehem. Nou Bethlehem was die dorp, verskoon my, wat al die brood en die vleis verskaf het aan die tempel vir die tempeldienste. En daarom was Bethlehem bekend gewees as die huis van brood, Bethlehem. Die naam Bethlehem is eintlik Bethlehem en dis waar die naam vanaf kom. Maar soortgelyk aan dit, kom die engel, en hierdie is op rekord, kom die engel na Miriam toe. Miriam is eintlik Maria se naam, Miriam, en hy sê vir haar, jy gaan 'n seun hê en jy moet hom noem Jehoshua. Jehoshua is 'n verkorte naam wat deur almal geken is, en dit is tot vandag toe nog 'n algemene naam, is Yeshua. Hierdie naam, Yeshua of Jehoshua, die naam van ons Messias, is 'n samevoeging van twee Hebreëse woorde, Jehovah Yoshia. Jehovah is ons verlossing. Dit is wat Messias se naam beteken. Jehovah is ons verlossing. So kry jy dan die naam Johannes. Vir ons is dit 'n Afrikaanse naam, algemene Afrikaanse naam. Maar dit begin in die Bybel. Ons ken die boek Johannes in die Bybel, maar die Hebreëse naam van Johannes is Johanan. Johanan, wat 'n samevoeging is van woorde wat beteken Jehovah is genadig. Hier is my punt. Daar is hierdie beweging daar buite wat beweer dat die naam Jesus is afgods, is heidens. As jy die naam Jesus gaan gebruik, gaan jy hel toe. En as jy Christus gebruik, dis amper nog erger, want hulle koppel kruise en al daai goed aan dit. Mense, dis oneerlik. Dis nie waar nie, dis vals. Hier is die realiteit. As jy 'n eerlike scholar is, as jy eerlike navorsing doen en jy is eerlik akademies en teologies, met die regte morele waardes sal jy kyk na die volle verloop van dinge. Hier is die realiteit. Die Hebreërs was vervolg gewees oor die gebruik van Hebreëus. Dis op rekord van 'n rabbi, omdat hy die naam van die Vader in die publiek uitgespreek het, tydens die tyd van die Romeine, het die Romeine sy vrou doodgemaak, sy dogter verkragt, aan 'n bordeel gegooi en hom toegedraai in sy manuskripte met nat watte tussenin en aan die brand gesteek en hom so tereggestel, as gevolg van die gebruik van Hebreëus en die naam van die Vader. So het die mense begin draai, hulle het geassimileer om Grieks te praat. En die realiteit is, wanneer jy Yeshua probeer uitspreek met 'n Griekse dialek, is daar nie 'n vergelyking nie. So Yeshua het geword Jesu.
Hoor wat ek sê, Yeshua het geword Jesu, en omdat dit 'n Griekse naam is, het hy 'n S agteraan gekry, so jy kan hom selfs uitspreek as Jesus. En as jy Jesus oorvertaal Engels toe, is dit Jesus. En as jy Jesus oorvertaal Afrikaans toe, is dit Jesus. Indien jy sê, dit is 'n heidense naam, dis 'n whatever jy daaraan koppel, dan moet name soos Johannes ook nie bestaan nie, want Johannes se oorspronklike naam is Johanan. Soos Matteus se oorspronklike naam is Matthyahu, dan is hierdie ander name ook nie legit nie, want hulle het deur presies dieselfde struktuur beweeg met die oorgang van kultuur tot kultuur. Ek dink dis 'n fool's errand om ander mense te probeer oordeel vir hoe hulle geloof uitlewe, tensy dit in your face afgoderry is, tensy dit in your face heeltemal buite Bybels is. Gee jou opinie, gee waarskuwing, maar ek en jy kom nie die reg toe om te oordeel nie, die Bybel sê dit vir ons. Inteendeel, wat die Messias sê, is die maatstaf waarmee jy meet is waarmee jy gemeet gaan word. Die oordeel waarmee jy oordeel is waarmee jy geoordeel gaan word. Hy is duidelik oor dit. So is dit ook 'n prinsip van God die Vader. En die laaste wat ek gelees het in Openbaring, word die koninkryk van die Messias af, die millennium koninkryk, word oorhandig aan die Vader met die wittroon oordeel, en die enigste een wat oordeel vel is die Vader. En ek en jy het nie 'n spreekbeurt nie. So mense staan terug. Moenie dat jou geloof jou struikelblok word nie. Hierdie goed is oral daar. Jy kan Google search. Ons as 'n generasie het geen verskoning oor dit wat vir ons beskikbaar is nie. Die wêreld is daar, ons kan Google search, ons kan Blue Letter Bible gebruik, ons kan eSword gebruik, ons kan al hierdie goed gebruik, en ons kom by die waarheid uit. Ek hoop so, dat mense hulle ore toemaak vir verdoemings teoloë. Mense wat jou tot hel wil verban as gevolg van wat jy glo, en dat mense in liefde mekaar lei tot die waarheid. Ons is 'n kultuur in elk geval. Jy gaan my nêrens heen lei as jy met my beklei nie. So kom ons fokus op die waarheid, dit wat in die Bybel bevestig word. Dit wat deur die Bybelse manuskripte bevestig word. Nie mense allegorie of mense dinge nie. Sluit daarmee af. Mag julle 'n baie geseënde dag hê, 'n geseënde aand hê, en ek sê vir julle shalom.